Jy sien, al wat jy nodig het om 'n entrepreneur te wees, is die guts om te sê, ek gaan daardie droom in my lewe maak werk. Geen nie om wat rondom my aangaan nie. Ek gaan my droom 'n realiteit maak. Ek vat die verantwoordelikheid om dit te maak werk in my lewe op my. Dis nie my ouers nie. Dis nie waar ek vandaan kom nie. Dis nie die rand nie, dis nie die petrol nie, dis nie die load shedding nie, dis nie die land nie, dis nie die ekonomie nie, dis nie die politiek nie. Dis op my. Ek moet my droom maak werk, geen nie om wat rondom my aangaan nie. Dit is wat jy nodig het om 'n entrepreneur te wees. Jy sien, die res kan jy alles leer in boeke net soos hierdie. Daar is honderde duisende boeke geskryf daar buite wat jy presies leer hoe om accounting te doen, hoe om sales te doen, hoe om jou besigheid te skaal, hoe om jou besigheid te groei, hoe om jou staf te manage. Daar's honderde entrepreneurs daar buite wat hierdie boeke geskryf het vir jou om jou te help om jou droom realiteit te kan maak.